Hallo maatjies, baie welkom by ons volgende lesie. Ons trek nou by les 4 van die derde kwartaal. Die titel van ons les hierdie week is Samuel se diens. Ons geheue-teksvers kom uit 1 Samuel 7 vers 15 en dit sê: Samuel het aangehou om Israel se leier te wees al die dae van sy lewe. Die boodskap is dat ons God vir ons hele lewe lank sal dien. Wat wil jy wees wanneer jy groot word? Wil jy 'n leier wees soos Samuel? God se mense, die Israeliete, het begin om afgode te aanbid. Die afgode van die Filistyne. Een van hierdie afgode se naam was Baal, die Filistynse god van donderweer en reën. Baie Israeliete het klein beeldjies van hierdie afgod in hulle huis gehad. God het Samuel gestuur om met die mense te praat. Onthou, die naam Israel beteken deur die Here regeer, het hy begin. Draai terug na die Here toe met julle hele hart. Gooi weg hierdie afgode. Gee julleself vir God en dien hom alleen. Die mense van Israel het geluister na Samuel. Hulle het al hulle afgode gebreek en hulle het begin om weer vir God te aanbid. Kom ontmoet my by Mispa, het Samuel vir die mense gesê, en ek sal bid tot die Here vir julle daar. Die mense het bymekaar gekom by Mispa. Ons het teen die Here gesondig, het hulle gesê. Ons is jammer. Ons is regtig jammer. Die Filistyne het gehoor dat die Israeliete op pad was na Mispa. Kom ons gaan val hulle aan, het hulle gesê. So het die Filistynse leiers al hulle soldate bymekaar gekry en marseer na Mispa toe. Die Filistyne is op pad. Die Filistyne is op pad, het 'n jong man gesê. Die Israeliete kyk na mekaar met groot bekommerde oë. Vra vir die Here om ons te red van die Filistyne, het hulle vir Samuel gesê. Samuel het gebid vir die veiligheid van die Israeliete. Skielik was daar 'n harde geluid van donderweer uit die hemel uit. Dit het geëcho deur die berge en die valleie. Dit het die aarde geskud. Sjoe, die Filistyne was verskriklik bang. Hulle het hulle swaarde en hulle spiese laat val en hulle het gehardloop so ver en so vinnig as wat hulle kon. Die Filistyne het gedink dat hulle god Baal was die god van donderweer. Maar toe het die ware God juis die donderweer gebruik om hulle te wys dat hy alleen het die mag en krag gehad en die afgod het nie. Samuel het 'n groot klip vir 'n monument op die pad gesit na Mispa. Hy wou gehad het dat die mense van Israel altyd moes onthou dat die Here God die ware God is en dat hy hulle gered het. Vir jare later, elke keer as ouers en kinders daar verbystap, sou die kinders vra: "Hoekom is daar so 'n groot klip hier?" En die ouers sou weer die storie vertel van wat daai dag gebeur het. Samuel het die Israeliete vir die res van sy lewe gelei en hy het die Here gedien vir sy hele lewe. Wil jy graag ook die Here dien? Hoe kan jy vandag sy helpertjie wees?